Goeiemorgen, baie welkom terug. Vers 14 van 2 Korintiërs hoofstuk 2. Onthou, ons doen 2 Korintiërs versie vir versie vir versie. En hierdie is nou al die 18de boodskapie in hierdie reeks vir die tyd van die inperking. So hier is vers 14. Aan God die dank, hy voer ons altyd saam in sy triomftog, omdat ons een is met Christus, of ingesluit is by Christus. Deur ons versprei hy die kennis van Christus, oral. Kyk, het word gestel as 'n feit, nee. Dit is nie iets waarvoor 'n mens moet bid of strewe nie, dit is so. Hy deur ons versprei God, dis die Vader, die kennis van Christus, oral, soos 'n aangename geur. Wat 'n verruklike, wonderlike, Heilige Gees geïnspireerde waarheid is hierdie vers 4 nie. Omstandighede het nie vir Paulus van die Here se teenwoordigheid beroof nie. Binne in alles het hy die Here steeds geloof en geprys en gedank. Want hy weet, soos hy hier sê, dat hy ingesluit is by Christus. En omdat hy ingesluit is by Christus, is hy 24/7 ingesluit by Christus se triomftog. Dis 'n gegewe feit. Dis 'n realiteit. Hier is twee goddelike waarhede hier wat die Heilige Gees vir ons uitlig. Nommer 1. God self doen van A tot Z alles. Hy is die doener. Hy voer die wedergebore mens, sê die apostel, saam in sy triomftog in Christus. Hy doen dit net eenvoudig. Die kind van die Here glo vir God daarvoor en gee oor aan hierdie triomftog. Wat 'n glorieryke triomftog, ten spyte van, soos wat die apostel ook belewe het, negatiewe omstandighede, negatiewe gevoelens, weerstand van mense, maar niks kan die lewende God se triomftog stuit nie, want dit kom voort uit, nie uit die mense geestelikheid nie, dit kom voort uit sy initiatief, jy sien, daarom kan dit nie gestuit word nie, verstaan? En dan die tweede waarheid is, vir die van julle wat laat ingeskakel het, ons behandel vers 14 van 2 Korintiërs hoofstuk 2, en nou die tweede waarheid daarin is, die Here versprei 'n lieflike geur deur sy kind in wie die Heilige Gees woon. Dis ook 'n gegewe realiteit. En hierdie geur is die kennis van die goeie nuus van Jesus Christus se verlossingswerk. Dis soos 'n aroma, sê die apostel, wat versprei word, maar engele doen dit nie. Nee, dis die Here wat dit doen, deur die mens, wat tot geloofsvertroue op Jesus Christus se kruisdood gekom het, en wat die Heilige Gees in sy of haar lewe inwonend ontvang het. As dit jy is, my vriend, dan kan jy opgewonde raak. Amen.